Goeiemôre. Ek lees graag ons oggendgebed vanoggend. As jy wil, kan jy oë toemaak en som net die gebed hoor en dan luister. Here God, U is oral. In lig en donkerte. In volheid en in leegheid. In vreugde en in pyn, in hoop en in onsekerheid. U is soos 'n mantel om my. En alles wat met my gebeur, gebeur eers met U. En daarom is ek nooit alleen nie. U loop voor, U loop saam, U dra en U huil. Here God, U is oral en U wees is altyd dienend en vol deernis. Daarom kan ek my altyd in U hande oorgee. Amen. Mag hierdie kers wat ons aansteek vir jou volgend herinner, soos gelowiges van die begin af mekaar herinner het, dat God is altyd by ons. Goeiemôre en baie welkom. Welkom in hierdie plek en welkom in hierdie tyd van die dag, aan die begin van 'n nuwe geskenk wat die Heer vir ons gee. En welkom ook hier by mekaar, hier waar ons mekaar se stories ontvang en met sagte oë na mekaar kyk. Ek wil vir jou uitnooi om vir die volgende paar oomblikke vir jouself die geleentheid te gee en vir mekaar die geleentheid te gee om te rus in die teenwoordigheid van die Here. Ons gaan vir die volgende paar oomblikke gaan ons sommer net so in die stilte sit. As jy 'n gebed vanoggend saamgebring het in jou hart, dan is dit 'n geleentheid om dit vir die Here te bid. As jy vanoggend bloot net wil sit in die stilte en dalk vir die eerste keer hierdie week tot rus kom in jou lyf en in jou kop, dan kan jy dit ook doen. So ons gaan vir so 'n paar oomblikke so in stilte sit en dan gaan ons luister na 'n ou musiek, 'n gesang wat sê dat die Here is by ons elke dag. Die Here is by ons elke dag. Ons moet dit vergeet nie. Die Here is by ons elke dag. So ek wil jou uitnooi om jou oë toe te maak. So enigiets wat jy op jou skoot het, langs jou neer te sit. En soms so 'n paar keer in te asem. En weer uitasem en jouself toe te laat om hier te wees in hierdie plek in hierdie uur van die dag tussen ander mense en by die Here. Vanoggend 'n ou storie saam lees, 'n ou Jesus verhaal uit Markus 4.
En as jy 'n Bybel saamgebring het, is jy welkom om saam te lees. Ek gaan dit sommer vir julle voorlees, en dan kan julle ook net sommer dit luister na my. Maar kom uit Markus 4 uit. Laat daardie middag, sê Jesus toe vir sy disippels, kom ons vaar oorkant toe. En hulle toe die mense wat daar was, daar laat bly, en hulle saamgeneem in die skuit waarin hy gesit het. En daar was ook nog baie ander skuite by. En skielik het daar 'n groot storm losgebars en die golwe het in die skuit geslaan, sodat die skuit al begin vol word het. En Jesus het op die bank in die agtersteuwe gelê en slaap. Hulle maak hom toe wakker en sê vir hom, Meneer, gee u dan nie om dat ons vergaan nie. En toe staan hy op en hy bestraf die wind en hy sê vir die see, hou op en bedaar. En die wind het gaan lê en daar het 'n groot stilte gekom. En toe sê hy vir hulle, waarom is julle bang? Het julle dan nie geloof nie? En hulle het met groot onsag, hulle is met groot onsag vervul en het vir mekaar gesê, wie kan hy tog wees dat selfs die wind en die see hom gehoorsaam? Ek onthou die klas wat ek die meeste geniet het op universiteit was die eerste jaar filosofie klas. Ek onthou die eerste keer as jy instap, dan was dit soos 'n deur wat oopgegaan het na 'n nuwe wêreld toe, waar ons saam gedink het oor vrae wat so oud was soos tyd. Vrae soos wat maak van jou 'n goeie mens? Of het ons regtig vrye wil? En dan hierdie een vraag wat in jou eerste jaar filosofie klas so oor en oor uitgekom het, was, is daar 'n God? En daar is natuurlik baie filosofe wat hierdie eeue allerhande argumente op die tafel kom sit om dit te kon staaf, want daar is nie 'n God nie. En dan interessant, Die ding wat die middelpunt vorm van daai hele gesprek was die vraag natuurlik oor boosheid. En hoe kan 'n liefdevolle God boosheid of lyding of chaos toelaat? En dan was baie van die filosowe of van die filosowe se argumente, daar is boosheid in die lewe, daar is pyn, daar's lyding, daar's chaos en daarom bestaan God nie. Was die argument gewees. As 'n ou argument. En so, ons gaan die vanoggend baie diep in dit ingaan nie. Maar wat ek graag saam met jou wil oor saam dink is hoe benader ons as gelowiges hierdie vraag? Hoe dink ons daaroor? En hoe dink ons oor God en die chaos in ons lewe. En hoe bring ons dit by mekaar? En dit is altyd 'n maklike ding om te doen nie. Daar's gelowiges wat glo dat lyding is 'n resultaat van ons ongeloof. So ons moet net meer bid en harder glo en meer vertrou en dan sal God. En dan is daar ander gelowiges wat glo dat lyding en chaos is 'n straf van God. So ons moet bid vir vergifnis en ons moet net vir vergifnis vra en dan sal God vergewe en dan sal dinge beter gaan. En dan is daar ander gelowiges in 'n poging om die hele vraag te sy stap, sal hulle sê, weet jy, maar God is nie vreeslik betrokke in ons lewe nie. God is ver weg van hierdie wêreld af, daar aan die kant, ver verwyderd van ons lewe af. So, dit is nie regtig 'n vraag wat jy hoef te antwoord nie. En interessant in hierdie storie, wat Markus vertel, hy gee vir ons 'n ander kant van die gesprek. En ek dink hy gee vir ons as gelowiges 'n leidraad, hoe om te dink oor God, en die chaos
in die leiding in ons eie lewe. En die storie begin dan waar Markus vertel hierdie storie waar Jesus teen die einde van 'n lang dag klim hy en sy disippels in 'n boot en hulle vaar dan oor die see van Galilea op pad na die ander kant toe en dan raak Jesus aan die slaap aan die agterkant van die boot, vertel die skrywer. En dan ewe skielik, sê die skrywer, is daar 'n storm wat aan losbars. En die golwe spoel dan oor in die boot in. En die disippels, hierdie ervare seemanne, vrees dan vir hulle lewe. En uit desperaatheid maak hulle dan vir Jesus wakker. En dan vra hulle vir hom hierdie vraag. Hulle sê, meneer, gee u dan nie om dat ons vergaan nie? Ek dink nie, dit is netwendige vraag nie. Ek dink dit is 'n beskuldiging. Dit is amper asof die disippels vir Jesus wil sê, wat nou gebeur, was nie veronderstel om te gebeur nie. Ons het u gevolg, ons het u vertrou, en nou sit ons in hierdie situasie nie, en is u nie veronderstel om iets te doen nie aan nie. En hoekom slaap u? En amper soos filosofie vra in die eerste jaar, sal vra, die enigste verduideliking kan dan wees, u gee nie regtig om nie. Hulle vra vir hom, meneer, gee u nie om as ons vergaan nie. Ek dink baie van ons was dalk miskien ook al in so 'n plek. Of is dalk miskien in so 'n plek waar ons ook al op subtiele maniere en somtyds minder subtiele maniere hierdie aanklag teen God gemaak het. En dat ons leef vanuit die veronderstelling dat lyding en chaos is 'n teken dat God afwesig is in ons lewe. En dat ons dan leef vanuit daai plek af. En dan, as die wolke toepak en as die golwe oor die boot spoel, dan vra ons ook baie keer, maar meneer, gee dit nie om dat ons vergaan nie. Dit is 'n interessante reaksie wat die disippels gehad het om hierdie vraag te vra vir Jesus. Daar's 'n lang en 'n ryk geskiedenis in die Bybel. Klomp stories wat die skrywers van vertel waar die Jode vrae gevra het en aanklagte gemaak het teenoor God. Jy hoor dit in die Psalms, jy hoor dit in die Spreuke, in klaagliedere, as klomp plekke in die Bybel waar mense vra vir God. Waar hulle sal vra, maar waar is u? En hoekom het dit met my gebeur? En hoe lank moet ons nog wag? En op 'n stadium, my God, waarom het u my verlaat? Jy hoor dit in 'n klomp stories. En dit, toe ek dit die week gelees het, toe was dit vir my, nogal 'n troos gewees. Dat, daar is nik verkeerd daarmee om moeilike vrae vir God te vra nie. En dat jy's nie ongelowig as jy vra, maar waarom nie? Of hoekom nie? En dat daar's niks fout daarmee om bang te wees nie. Ons is so gemaak, as ons bedreig word, raak ons bang. As goed sleg in ons lewe uitdraai, dan raak ons bang. En dis okay om bang te raak. Die probleem is nie vrees nie. Die probleem is waarheen vrees ons neem. As ons bedreig word deur iets, dan is ons nie regtig gewoond daaraan om te gaan na 'n plek toe van vertroue nie. Ons gaan eerder na 'n plek toe van agterdog. Jy kan dit lees ook in die storie. Toe die storm op sy ergste is, toe maak die disippels vir Jesus wakker en sê, maar meneer, gee nie om oor ons nie. Is dit nie vir jou belangrik dat daar iets met ons gebeur nie? Praat vir die agterdog. En dan raak God vir mense, ek dink 'n liefdelose God. 'n God wat afwesig is en God self onttrek het. En as God onttrek, dan onttrek ek myself. Van die wêreld, van mense af, in 'n krul, in 'n bonnel.
En al waarop ek dan kan fokus is net om te oorleef. Net om deur die week te kom, net om deur die maand te kom. Ek dink baie van ons het dalk die afgelope jaar so ervaring gehad. Waar ons onsself oortuig dat my oorlewing hang af van myself. En dat ek totaal al alleen is. Dit hang af van my of ek deur hierdie storm gaan kom. En niemand anders nie. Maar Markus in hierdie storie wys vir ons aan die ander kant. As hy die storie vertel, dan is dit das iets wat ek het iets gemis met die eerste lees van die storie. Dis iets wat so ooglopend is. Dit is dat Jesus was net so teenwoordig in die storm as wat Jesus was in die stilte. En alhoewel dit vir die disippels so gevoel het in die boot nie, was daar nêrens in hierdie storie 'n oomblik waar God self onttrek het of afwesig was nie. En toe die storms gewoed het en die water in die boot ingevloei het, toe Jesus was op 'n intieme manier teenwoordig by die disippels gewees. En ek dink dat baie van ons het daai behoefte om daai genade te ontvang dat God teenwoordig is in storms. Dit is 'n moeilike ding om te ontvang, dink ek nogal. Dat God in die ergste tye van ons lewe by ons is. As ek in die moeilikheid is, dat God my nie los nie. Maar ek dink baie van ons het daai behoefte om daai genade te ontvang. Daai genade om te vertrou dat Jesus besorg is oor my. Selfs al voel dit vir my asof ek verdrink. En die genade om te glo in die krag van liefde. Selfs al voel dit vir ons asof Jesus slaap. En ook as die stilte en die kalmte nie kom nie, om nog steeds dan te glo in die krag van liefde. Daar's 'n interessante deel in die storie. Toe Jesus die storm stil gemaak het, dan vra hy vir die disippels 'n vraag. Hy vra vir hulle: "Waarom is jy bang?" Ek dink dit is 'n beskuldiging nie. Ek dink dit is 'n uitnodiging om te reflekteer, is 'n uitnodiging om te groei en om te groei, te leer. Want hoekom is ons bang? En ek dink in tye wat het oorweldig voel, dan gaat ons onmiddellik daarin toe, daai plek van vrees. En wat Jesus dan vra is, dit is in daai oomblik wat jy dan vir jouself moet vra, maar hoekom is ek bang? En miskien is dit dan so dat jy dan daai prentjies, daai valse prentjies van God wat ver is en afwesig is, moet jy miskien is dit dan in daai oomblik wat jy dit moet laat gaan. Of miskien moet jy jouself afvra, wat is dit wat ek leer in hierdie oomblik van chaos, in hierdie oomblik van lyding? Want nadat Jesus die storm stil gemaak het, vra die disippels die belangrikste vraag, dink ek, in die storie. En dit is: wie is hierdie man? Wie is hierdie Christus? Wie is hierdie God wat slaap in storms en wat ons aanklagte ontvang en wat op 'n stil, amper half misterieuse manier teenwoordig is in ons storms? Wie is hierdie God wat ons liefhet in die chaos? Ek dink dit is waarheen vrees ons moet vat. Maar daai plek toe waar ons hierdie vraag vir onsself moet antwoord. 'n Goeie vriend van my, 'n goeie filosoof, het vir eendag herinner dat lyding en chaos en boosheid lei mense nie noodwendig altyd na 'n plek van ongeloof nie. Lyding en boosheid en chaos kan jy ook vat na 'n plek toe van geloof. Ons soek die goeie omdat ons die slegte ken. Ons soek geregtigheid omdat ons omring word deur ongeregtigheid. En ons bid vir kalmte
omdat chaos ons dwing tot op ons knieë. En ek dink dit is die geskenk van die storie, dat nadat die storm bedaar het, het die disippels iets ontdek hier in hulle midde, en dit is iets heilig. Dat nadat die storm stil geraak het, kon die disippels hom herken vir wie hy is. Ek dink in die jaar wat was, en miskien spesifiek die plek waar baie van ons nou is, is dit maklik om onsself toe te laat dat die golwe net oor ons spoel. En dat ons dan wil glo, maar God gee nie regtig om nie. God is afwesig. Ek dink die geskenk van hierdie storie is om vir ons weer te herinner dat in daai oomblik kan ons rus in die wete dat God is net so teenwoordig in die storm as in die stilte. Mag dit vir ons 'n troos wees. En mag dit vir ons elkeen waar wees in die week wat gaan kom. Ons gaan so 'n paar oomblikke so in stilte sit, waar jy so net bewus raak van wat jy gehoor het. En dan wil ons mekaar uitnooi om vanoggend 'n ligritueel saam te doen. Want dit is om jou kers te neem en die voor te kom aansteek, as jou manier om te sê, dit wat die gelowiges van die begin af mekaar gesê het, en dit is dat die lig het in die duisternis geskyn, en die duisternis kon nie die lig uitdoof nie. Die storms is hard en woed, maar die Here bring te midde van die storms ook kalmte en ook stilte. Miskien weet jy van iemand vir wie jy 'n kers wil aansteek, dan kan jy dit ook doen. Of dalk vir jy in die week wat gaan kom, jou kers iewers aansteek en jou herinner aan hierdie storie van storms, maar ook van stilte. Ons gaan so 'n paar oomblikke neem waar ons so in stilte sit, en as jy die behoefte het om volgende kers aan te steek, is jy welkom om dit te doen. Aan die begin van ons saamwees vanoggend het ek 'n gebed gelees van iemand wat geskryf het: U is soos 'n mantel om my. Mag dit vir jou waar wees die week. Aan die begin van ons saamwees het ons ook 'n kers aangesteek vir ons te herinner dat die Here is hier. Aan die einde van ons saamwees blaas ons dit uit. Nie as mense wat groot die duisternis het oorwin nie, maar as mense wat groot die son is besig om uit te kom. Ontvang die seën van die Here. Mag die genade van ons Vader en die liefde van sy seun en die teenwoordigheid van die Gees by jou wees. En waar ook al jy gaan, by jou bly. Amen. Mag dit vir julle 'n mooi week wees en 'n goeie week. In 'n gesonde week. Totsiens.